Ek het geweet, jy is my enigmaat. Die oomblik toe ek vir die eerste keer uitgevraat op Noffelijke Koppie sy uitsienpunt. Ek het daar geweet, die Heer het my toekomstige vrou op my pad neergesit. En ek is vir hom ewig dankbaar. So dankbaar dat hy my gewere verhoor het om vir ons weer saam te kon bring. En op hierdie dag uiteindelik, waar so ek my belofte aan jou kan maak. Jy is die lig van my lewe, jy skyn deur elke hoek van my. Jy is die grootste geluk van my. En ek kan vir jou net innig dankbaar wees, dat jy deel vorm van my. Ek streef om elke dag net 'n beter man te kan wees, die man wat jy verdien. Ek is wel altyd lief vir jou. My forever love. Love. Listen baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Jy is 'n man wat God geskape het. Jy is 'n man wat liefde ken soos geen ander. En ek sou jou in niks verander nie. Jy is 'n man met integriteit en loyaliteit. 'N man met genade en empatie. Ek sal jou vir niks verruil nie. Jy is my man. My toekoms en die antwoord op al my hoekoms. Jy is my man. En die geskenk wat God aan my gee vandag. Jy is die een waarvoor my ouers gebid het. Jy is die een wat ek gesoek het. My hele lewe lank en ek kan God alleen daarvoor dank.